Hi, ek is Edgar Philips en ek het multilevel neuroprocessing ontwikkel, al die afgelope 10 jaar meer as 1000 mense daarin opgelei. Ook de Neurocoach Method ontwikkel en die afgelope 6 jaar meer as 500 mense deur ons opleidingsprogram gevat. En wat jy in hierdie video gaan sien, is 'n kort stukkie wat uit een van ons werkswinkels kom. As jy meer wil weet oor ons verskillende opleidingsprogramme, die verskillende fases met die modules, werkswinkels, kan jy net die skakel hieronder klik of aan die einde van die video. Klem is om die verskil tussen 'n beradings- en 'n life coach kliënt te verstaan en te weet hoe om met elkeen te werk. 'n Beradingskliënt is tipies iemand wat na jou toe kom want iets slegs het met hom of haar gebeur. En nou, na die slegte insident, dink hulle en voel hulle en tree hulle nie meer dieselfde op as voor die insident nie. Byvoorbeeld, jy was in 'n motorongeluk en alhoewel jy nie regtig beseer was nie, het die impak op jou senuweestelsel as gevolg van die ongeluk nou gemaak dat jy sukkel om te slaap, dalk slaan jy in sweet uit as jy bestuur of jy raak baie angstig wanneer jy nader kom aan die vierrigtingstop. En so 'n beradingskliënt wil net weer voel en dink en wees soos voor die insident. 'n Life coach kliënt aan die ander kant is gefrustreerd met hom of haarself, want hulle voel daar's nie vordering in hulle lewe nie. Hulle voel stuck en weet nie wat die rede is nie. Die natuurlike manier is om ander te blameer, jou werk, die land, die ekonomie, jou man, jou vrou. Maar die eintlike rede is hulle eie funksionering en onbewuste oortuigings. En dis hoe ek John, 'n makelaar, gehelp het om sy kommissie met 'n miljoen rand in 'n jaar te verhoog en vir Susan, wat 'n klein besigheidseienaar is, om haar omset 5 maal binne 18 maande te verhoog. Nou, om dit te kan doen, moet jy weet wat die verskil tussen 'n beradings- en 'n life coach kliënt is en hoe om met elkeen verskillend te werk. En daarom leer jy in hierdie module hoe om ons gedragsveranderingstegniek, multilevel neuroprocessing, te gebruik. Eers die teorie met voorbeeldvideo's op die opleidingsplatform en dan die toepassing tydens 'n 3-dag aanlyn werkswinkel. En ek persoonlik bied hierdie werkswinkel aan. En so op die funksioneringskontinuum, waar optimale funksionering in die middel is, as jy na hierdie kant toe beweeg, beradingskant toe, is dit frustrasie en stres en hulpeloosheid, oorweldig, uitbranding, verslawings, trauma ensovoorts. En aan die ander kant is dit om bewus te wees en nuuskierig en te groei en potensiaalontwikkeling en prestasieverbetering in 'n flow state. Kan ons deur middel van MLNP aan beide kante van hierdie funksioneringskontinuum werk. Dis van die enkele tegnieke, daar staan oor die 200 hulpverleningstegnieke beskikbaar waar jy mense aan beide kante van hierdie kontinuum suksesvol kan help. Ek persoonlik het al oor 1200 kliënte met MLNP gehelp, van uitbranding en hoë angstigheidsvlakke en persoonlike frustrasies en motorongelukke en gewapende roof en afhanklikheidsgedragspatrone tot finansiële deurbrake in hulle besigheid, in hulle persoonlike finansies, eksponensiële groei, nasionale atlete wat rekords gebreek het, Olimpiese atlete wat voorberei het vir die Olimpiese spele en CEO's van groot maatskappye.